Vrienden, baie mense in Suid-Afrika sterf jaarliks vanweë griep, kanker en tuberculose. Maar die coronavirus-pandemie het die dood baie meer prominentie gegee. Die dood het gekom asof tot by elkeen van ons se deur. En ongelukkig het hier die nabyheid van die dood ook by baie mense vrees, angs en onsekerheid veroorsaak. Ons het nie al die antwoorde hierop nie, maar die evangelie van Jesus Christus het wel 'n kuur hiervoor, vir hierdie angs, vrees en onsekerheid. Want die evangelie bied aan ons hoop, wat niks of niemand anders in die wêreld vir ons kan bied nie. Hoop met die oog op die dood en daarna. Nou moet ons het uit die staanspoor vir u sê, dat daar is 'n sekere progressie of ontwikkeling met betrekking tot die beskouing oor dood en daarna in die Bybel self. Die progressie, die ontwikkeling loop van die ou na die Nuwe Testament. Daar is, die ou testamentiese gelowiges het byvoorbeeld niks geweet van so iets soos lewe na die dood nie. Daar is net een teks in die hele ou testament wat dui in hierdie rigting. En dis Daniël 12 vers 2. Daar staan, baie van die wat gesterf het, sal uit die graf opstaan, party tot die ewige lewe en party tot ewige skande en verachting. Maar nou moet jy weet, Daniël is baie laat geskryf, 168 voor Christus. So vir alle praktiese doeleindes kan ons maar aanvaar dat die grootste gros oud-testamentiese gelowiges het nie geweet van so iets soos lewe na die dood nie. Maar moenie dink dit doen afbreek aan die kwaliteit van hulle geloof nie. Nee, die oud-testamentiese gelowiges het 'n onwrikbare geloof gehad in die God van Israel. En hulle liefde vir hom was eg en opreg. 'N Mens sien dit in iets soos die baie bekende Psalm 23. Selfs al gaan ek deur die dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want u stok en u staf, die vertroos my. Kan u hoor wat uit hierdie woorde, die geborgenheid en die veiligheid wat uit hierdie woorde na vore kom? Hulle het soveel vertroue gehad in God. Hulle was oortuig daarvan dat hy by magte is om selfs die goeie aan hulle te kan doen, al is hulle in die dood. Maar nou, vriende, so kalm en rustig as wat hierdie beelde is van Psalm 23 met sy groenweivelde en waters waar daar rus is, so verontrustend is die boek Prediker met sy kritiese realisme. Baie mense het al deur die eeue hardop gewonder, hoekom is die boek Prediker in die Bybel opgeneem? Dis dan so negatief. Ja, vriende, ons moet teenoor mekaar erken, die boek is pessimisties. Wat is meer pessimisties as die woorde, alles is te vergeefs, alles kom tot niks, alles is 'n gejaag na wind? En hierdie frases loop soos 'n refrein deur die boek Prediker. Maar mens kry 'n groter begrip vir hierdie boek as jy verstaan hoekom dit tot stand gekom het. Prediker is geskryf uit protes teen die boek Spreuke. Spreuke, in hierdie boek kry ons 'n optimistiese inslag van die wysheid. Jy het dit heel waarskynlik al dikwels gelees. Dien die Here en dit sal met jou goed gaan. Dien hom en hy sal jou paaie voorspoedig maak. Maar die mense van die Ou Testament het al geweet dit werk nie so nie. Daar's baie mense wat vroom is, wat goed lewe, gelowig lewe, met wie dit beroerd gaan. En die boek Job is daarvan 'n uitstekende voorbeeld. Die eerste verse van die boek Job sê, daar was in die land is 'n man, hy was vroom en opreg, hy het die Here gedien, en hy het van die kwaad afgewyk. En wat sê die boek Job verder? Vertel van al die rampe en ellende wat oor Job gekom het, 'n vroom, goeie mens. So, dit bring balans. Job en Prediker aan die een kant met hulle pessimistiese inslag, en die boek Spreuke met sy optimistiese inslag. En daar het 'n mens die balans in die wysheidsliteratuur van die Ou Testament. Maar die boek bereik 'n laagtepunt as die Prediker vra in die derde hoofstuk,
van die boek. Wie weet of die mense asem opstyg boontoe en of die asem van die dier af gaan ondertoe? Daar was praatjies in predikers tyd. Het jy gesien toe daar die man sterf, sy asem het opgestyg boontoe? Het jy gesien toe daar die hond sterf, sy asem het afgegaan ondertoe? Die insinuasie was in predikers tyd dat die mens 'n siel het, wat by afsterwe uit die mens kom en dan opstyg boontoe en by God verder voortbestaan. Prediker wil deur hierdie vraag van hom, dis 'n retoriese vraag wat eintlik geen vraag wat geen antwoord benodig nie. Wie weet of die asem van die mens opstyg boontoe? Prediker wil sê dis nonsens, geen mens weet dit nie. En daarom sê hy ook in Prediker 3, die mens sterf net soos die dier. Die mens is nie beter daaraan toe as die dier nie. En tot vandag toe weet ons, vriende, daar is geen wetenskaplike bewyse dat die mens iets het soos 'n siel wat in hom woon en wat dan uitgaan wanneer hy tot sterwe kom nie. Nee, die taal wat die Bybel praat is anders. Die Bybel praat van liggaam en gees wat 'n eenheid is. Die mens is 'n lewende wese. Jy is 'n lewende wese, jy is 'n eenheid in lewe en in sterwe. So as jy sterf die dag, dan sterf jy volledig. Prediker was reg. Daar is nie verskil tussen mens en dier nie, die een sterf soos die ander. Maar nou is daar nog 'n Ou Testamentiese gedeelte waarna ek graag wil verwys, Psalm 16, verse 7, 8 en 9, waar daar staan, U het my van die dood gered. U het 'n einde gemaak aan my trane. Ek kon voor die Here bly wandel in die land van die lewendes. Ons moet hierdie paar verse van Psalm 16 ook verstaan teen die Ou Testamentiese agtergrond. Die psalmdigter was heel waarskynlik bitter siek gewees. So siek dat hy op die randjie van die dood gestaan het. Maar die Here God was vir hom goed. Die Here het hom genees, hom gesond gemaak, hom teruggebring en hom langer laat lewe. Vandaar hierdie psalmdigter se dankbaarheid. Maar weet u, nou sing ons hierdie psalm dikwels by die nagmaaltafel. U het my van die dood gered. Ek kon voor die Here bly wandel in die land van die lewendes. As ons hierdie woorde sing aan die nagmaaltafel, dan heg ons 'n baie dieper waarde en betekenis aan hierdie woorde, want dis nie meer net bevryding van die gewone aardse dood nie. Nee, dis bevryding van die ewige dood. En die verskil het ingekom, vriende, by Christus. Christus wat die dood oorwin het. Christus het aan ons mense gelyk geword. In alles het hy aan ons gelyk geword en hy selfs die dood nie gespaar nie. Maar die oomblik toe God die Vader sy seun Jesus Christus uit die dood opgewek het, op daardie oomblik het die strale van 'n nuwe dag oor elke mens begin skyn. Want Christus word genoem die eersteling uit die dood. Die eersteling impliseer immers, daar sal 'n tweede en 'n derde wees en so meer. Ja, omdat Christus opgestaan het uit die dood, daarom sal ons ook opstaan uit die dood. So daar het vir ons mense 'n onbeskryflike verlossing gekom, toe Christus uit die dood opgewek is. Stel jieself nou maar net bykie in Job en Prediker se skoene. Hulle wat nie geweet het van so iets soos lewe na die dood nie. Vir ons, ons wat die Nuwe Testament ken, in ons tyd word daar gepraat van die Vaderhuis met sy baie woonplek en dat Christus heen gegaan het om vir elkeen van ons te gaan plek voorberei. Maar nou, 1 Korintiërs 15, in hierdie gedeelte, neem Paulus sy pen op teen mense wat nog Job en Prediker se siening gehuldig het. Daar was mense in hierdie gemeente van Korinthe, lidmate, wat rondgeloop het met die storie, met die praatjie, daar is nie so iets soos opstanding uit die dood nie. En nou berisp Paulus hulle in hierdie brief aan die Korintiërs. Hy skryf en hy verkondig opnuut weer aan hulle dat Christus uit die dood opgewek is as eersteling uit die dood. So Paulus is hier eintlik besig met 'n stuk evangelie as hy dit vir die mense so berisp. Want die hoop op Christus is nie beperk tot hierdie lewe alleen nie. Die hoop op Christus strek deur die dood en die graf heen na die ander kant. Stel jieself nou net voor wat sou Job en Prediker gedoen het met hierdie, hulle hoef net een reël te gehoor het.
van die evangelie van Jezus Christus. Bloot die gedachte dat daar leven is aan die andere kant van die graf, zou een loflied op hulle lippe gebring het. Maar helaas, hulle het dit nie geweet nie. Ons mense weet het, maak dit ons dapper en braaf om die levensstryd te stry, te midde van al die teespoed en ellende wat ons mag tref. Vriende, Paulus het homself in gedurende sy lewe en sy bediening aan baie levensgevaar blootgestel. Dit wil nie sê dat hy roekeloos of onverskillig was nie, nee, daar was vyande van die evangelie, vyande wat hom bedreig het, wat soos verskerende diere op hom toegesak het. Maar Paulus kon die stryd met hulle vreesloos aanknoop, want hy is gesterk deur sy hoop op die opstanding. Omdat Christus uit die dood opgestaan het, daarom was Paulus se opstandingsgeloof vas, stevig en onbeweeglik. As Christus nie uit die dood opgestaan het nie, sou Paulus baie minder dapper moes wees, want dan sou hy net hierdie lewe gehad het, waaraan hy ten alle koste moes bly vasklou het. Nou, Paulus, natuurlijk die grootste gedeelte van die Nuwe Testament, kom uit sy pen, die meeste briewe kom van hom, en in nie een van sy briewe praat Paulus oor so iets soos die doderyk, of oor die sogenaamde tussentoestand nie. Vir Paulus was daar geen afstand of tydsverloop tussen sterwe en opstanding. Geen afstand of tydsverloop nie. Maar nou is dit nie Paulus wat so slim is nie. Kan u onthou toe Christus aan die kruis gehang het, tussen die twee rowers? Die een het nogal gespot, en die ander rower het tot berou, tot inkeer gekom, en hy het vir die Here gesê, dink aan my wanneer u in u koninkryk kom. Kan u onthou wat Christus se antwoord was? Ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Met ander woorde, terstond, oombliklik, sodra ons ons laaste asem uitblaas, sal jy saam met my in die paradys wees. En dit is wat Paulus dan nou in sy briewe vir ons leer, op voetspoor van Christus. Paulus wat nie afstand of tydsverloop ken tussen sterwe en opstanding nie. Vir Paulus val dit saam. Paulus sê vir die Korintiërs, ek verlang daarna om heen te gaan en met die Here te wees, want is vir my verreweg die beste. Maar om julle Korintiërs onderhalwe weet ek, sal ek nog bietjie langer bly, want ek moet vir julle preek. Maar sjoe, as ek, Paulus, daarom kon kies, dan sou ek gekies het om eerder heen te gaan en met Christus te wees, want Paulus het geweet, die oomblik as hy sterf, neem hy sy intrek by die Here. So, vriende, die troos van die evangelie, ek vertrou dat dit bietjie die angs en die vrees en die onsekerheid by u aanspreek, want enige mens kan deur die geloof in Christus oorwinnend leef en sterf, met vrede in die hart. Amen. Kom ons doen saam 'n gebed. Dankie Vader, dat u woord ons leer, dat u Seun Jesus Christus die opstanding en die lewe is, en dat elkeen wat in hom glo, sal lewe, al sterwe hy of sy ook. Amen.